action camera arc. Murfer, dat ry vir 'n top. Sê mos die vars lug maak 'n man se kop skoon. Lines ongeraal, dit is weer al die pad van die Kaap af. Ja, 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 so, sorry, ek wou net sê dit. Ek ken julle lines, maar ek ken my eie lines. Ja, ja, ja. Ons wat van vooraf, want daar was nou troppe wat geval het. Ja, so net so wat van alles. Ons speel hom weer, Boer ver en bereid vir het, top, al die pad van die Kaap af. Al die pad van die Kaap af. Al die pad van die Kaap af, top, die te kop. So, al die pad van die Kaap af. Om te ry vir 'n dop. Ah, ja, skuis tog moet ek as wat jy doen. Nou moet ek dop trek. So al die pad van die Kaap af om te ry vir 'n dop. Nee. Nee, moet op hier te kom drink. O ja, skuis tog. So al die pad van die Kaap af om hier 'n dop te kom drink. Ja. Die varslig maak 'n man se kop mos skoon. Moer ver om te ry vir het op, sou ek sê. Bliksem, het ek nou vir jou een lekker story. En dis gelukkig story. Waarvan praat hom? Para. Wat? Para. Een wat al die slim mense dink, reeds uitgesterf het. A padda. Nie een padda nie, Boetman. Duisende. En nie enige padda nie. Die Tafelberg se spookpadda. Ken jy hom? Ek het al gehoor van hom, ja. Nee, kenner op die spesie nie. Hoeveel sê hom? Ek gaan vir jou so 2 vingertjes gehoor. Nee. Ek bedoel, hoeveel paddas sê nou mis daar? Soos die tweede plaag van die gypte, Boetman. Bedreigde spesie, my gat. Ek het hulle met my eie 2 oë gesien. Waar? Hier kort by, in die Tankwa. En is hom seker dis wat oom gesien het? Ja, Boetman. Ek is nie blerie skeel nie. Op die gesig nie.